Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanny Meyburg. Kom ons word kragtig deur die woord. Goeiemôre. Dit is Dinsdag. Ja, en dit is Augustus, die maand van die vrou in Suid-Afrika. Soos ek gesê het, vier ons 'n bietjie vroue maand en ons werk 'n bietjie uit Hooglied uit. Vanmôre Hooglied 4 vers 10. Maar gou wil ek vir jou sê, ons lees in Hooglied die verlange van verliefdes na mekaar, hoe hulle mekaar soek en selfs oor mekaar droom. En dan by die klimaks van die liefde kom met hulle troue en dan verder mekaar se lof besing en altyd 'n soeke het na mekaar op allerlei vlakke. Dis die mooi en die skoonheid van die liefde. En ek weet, ek praat bietjie met 'n ander gedagte in Hooglied, want ek wil fokus op die huwelik en ek wil fokus op verhoudinge. Maar tog kan jy dit deurtrek na Christus en die kerk toe. Nou sommige teoloë glo nou nie daaraan nie. Maar weet jy, ek glo dat jy moet die woord vat en jy moet die woord kan toepas in jou lewe. En as jy hierin iets kan vind, in Hooglied, wat jou verhouding met Christus kan versterk, verstaan dit so en pas dit so toe. Maar ek kyk 'n bietjie daarna uit 'n verhoudingsoogpunt van ons as mens. En ek dink Hooglied is 'n baie mooi poëtiese boek wat ons kan na kyk. Vanmôre Hooglied 4 vers 10. Hoe skoon is u liefde, my susters bruid. Hoeveel beter is u liefde as wyn. Vers 10 gaan nog 'n bietjie aan, maar ek fokus net op dit. Die Engels sê: Hoe mooi is jou liefde. Die Afrikaans sê: Hoe skoon is u liefde. Die Engels: Hoe mooi is jou liefde. Jy weet, liefde nê, is veronderstel om skoon en mooi te wees. Besef jy dit? Liefde is nie 'n tronk of die afgradering van een onder die ander een nie, en selfs ook nie die verafgod van een individu binne die huwelik bo die ander een nie. Liefde is tog nie afpersing nie, nê? Liefde is iets skoon en is iets mooi. Ek weet nie wat is jou belewenis in jou verhouding en binne jou huwelik nie. Ek weet nie of jy dit ervaar as iets mooi nie. Ek weet nie of die liefde vir jou binne jou huwelik iets skoon is nie. En binne julle verhouding, of voel jy vuil, of voel jy lelik binne jou verhouding. Beoordeel dit 'n bietjie. En weet jy, kan ons 'n beter beeld van die liefde kry as 1 Korintiërs 13? En ek gaan nie nou net oor 1 Korintiërs 13 gesels nie, ons ken dit mos nou. Die liefde is geduldig, vriendelik, is nie jaloers nie, is nie arrogant nie, nie bombasties nie. Handel nie onwelvoeglik nie, is nie geïrriteerd met mekaar nie, is nie verbitterd teenoor mekaar nie, reken die kwaad nie toe nie, ons vergewe mekaar nie, is nie bly oor die verkeerd, die ongeregtigheid nie, is bly saam met die waarheid. Liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Ja, sê jy nou vir my vanmôre, 1 Korintiërs 13 is vir volmaakte mense en ons gewone mense sal nooit by daardie 1 Korintiërs 13 liefdestandaard kan uitkom nie. Wel, het jy al jou hoogmoed 'n bietjie gelaat vaar en by een aspek van die liefde begin? Het jy al begin dalk by jou bombastiese manier teenoor jou vrou? Wat van vergifnis? Het jy 'n bietjie al daaroor gedink? Begin by een aspek en werk na die volgende een toe. Hoekom? Liefde is veronderstel om mooi en skoon te wees. En jy sal op hierdie manier, sal jy binnekort vind hoe mooi en hoe skoon die liefde is. Nou ek weet nie van jou nie, maar ek het al lelike en vuil liefde gesien. En ek hoor redelik nog gereeld daarvan. Ons sien dit maar in ons wêreld, mans wat vir hulle vrouens lief is, met 'n klap deur die gesig en die toesnou van lelike en afbreekende woorde, wat maak dat hulle vrouens en kinders op die straat sit, en kinders uit eie keuses uit van die huis af wil wegloop, wanneer pa Hooglied 4 vers 10 verkeerd verstaan en dink dat Hooglied 4 vers 10 sê dat die wyn beter is as die liefde. En natuurlik ook vrouens, nê, wat hierdie selfde en anderlike maniere vind om hulle sogenaamde liefde uit te leef. Nee, wat vriend, liefde is mooi en skoon. Vrou en jong dame, mans en seuns, liefde verwag nie van jou om na vieslike uitlaatplekke te gaan waar jy nie haar veiligheid kan waarborg nie. En waar sy gereeld vir haar wickets moet keer en al die op- en aanmerkings van ongemanierde jong en ou biltong mans moet aanhoor nie. Nee, regtig man, liefde is mooi en skoon. Liefde vereis nie die prysgee van jou maagdelikheid nie, nee.
Liefde vereis nie draks en dranks en allerhande ander vereisters nie. Nee man, liefde is mooi en skoon. Jong man en dame, ontdek die mooi en die skoonheid van die liefde. Daar is soveel mooi kuierplekke en restaurante waar jy mekaar beter kan leer ken. Moenie die norm van die dag en die sosiale druk volg nie. Die meeste blootstelling van die liefde is nie gefokus op die mooi en die skoonheid van die liefde nie. Maar dit is die misbruik van iemand se liggaam en die afbreek van jou goddelike skoonheid onder die sogenaamde vaandel van liefde. Laat ek jou nou vanmôre sê. Die beeld van liefde nê, wat jy op die movies, Netflix, TikTok en pornografiese websites sien, is wêrelds, dis sieklik, dis afbreekend. Dit maak jou volwasse voor jou tyd, dit neem jou onskuld weg, dit steel jou fokus en drome en dit steel God se uniekheid van die menslike liggaam en die huwelik. Ja, dink maar ek is verkramp nê, maar vat jou vrou vir 'n slag kerk toe. Vat jou meisie kerk toe. Weet jy, ja, jy kan maar dink die kerk is irrelevant en is oudmodies, maar laat ek vir jou sê, daar word ware liefde verkondig in die kerk. Die liefde van God die Vader en Jesus Christus. Jy dink kerk is vervelig, en soms dink ek ook so. Ja, ek dink ook so. Maar weet jy wat, gaan slaap eerder in die kerk as om jou maagdelikheid of jou vrou en jou kinders te verloor. Begin jou huwelik en verhouding met 'n duidelike verstaan van wat liefde is. Dat het mooi is, dat het skoon is. Hierdie liefde gaan jy in die kerk en in die Bybel kry. En dan kan ek nou ook vir jou sê, jy gaan het op weinig ander plekke sien. Die liefde is mooi en die liefde is skoon. Ontdek dit en leef dit uit. Weet wat, en God sal jou eer hiervoor. Heer, ek bid vir elke man en vrou, seun en dogter. Ek bid, Here, dat ons in hierdie seisoen van ons lewe en uit Hooglied sal leer, 1 Korintiërs 13 sal leer, wat die skoonheid en die mooi van die liefde is, soos wat U het bedoel het. Amen.